Kom ons aanbid die Here saam. Ewig onbegryplik wese, Vader, Seun en Heilige Gees. U God wat is en wat was en wat kom. U uit wie en deur wie en tot wie alle dinge is. Dus voor u hoë majesteit, dat hier die groot skare van lidmate uit verskillende Afrikaanse protestantse kerke vanmiddag hier in die saal vergader is. Vergader om u te aanbid in u grootheid, u wat met majesteit bekleed is. Lig uit lig. Om u dank toe te bring vir die wonderweldaad wat u aan ons as kerkverband bewys het. Here, hoe kan ons u ooit genoeg dank vir die gawe van hierdie boek wat u tot ons beskikking gestel het. Hierdie psalms en gesange spesiaal vir hierdie kerkverband voorberei, toeberei en wat ons in gebruik kan neem. Here, u weet hoe dat ons gestaan het voor hoë berge met hulle ewige rotswande, wat vir ons die dinge so uitsigloos laat lyk het. U is dit wat het gelyk gemaak het. Ons het gestaan voor die diep sinkdale wat ons gewonder het, hoe ons ooit kan slaag. Ons het maar net in die dieptes gestaar, maar in die hart, na bo. En u het ook daar die dale vir ons gelyk gemaak, sodat ons met diepe dankbaarheid vanmiddag as kerkverband, as lidmate voor u kan staan. En nou bid ons, Here, dat u self hierdie psalms en gesange sal gebruik in die verskillende kerke, daar in die eredienst of by ander godsdienstige geleenthede, dat dit sal dien as verkondiging van die woord van God deur die sang. Nie net om mekaar te stig en in die geloof te versterk en op te bou nie, maar boal dat u al die eer sal ontvang, dat u naam verheerlik sal word. Dankie Here vir daardie persone wat u geskenk het met taal en musiek kennis, wat hierdie bundel kom voorberei. Dankie vir sympathieke uitgevers wat u op ons pad gebring het, wat so 'n pragtige bundel vir ons gedruk het. Dankie Here vir lidmate in die kerkverband wat hierdie boek met enthousiasme ontvang het. Dankie vir die verrigtinge van hierdie middag, vir almal wat hier saamgekom het, ook die koor wat vir ons toegesing het en nog weer sal sing. En Here,
waar ons hier vergader in uw naam. U die skepper van die hemel en die aarde, bid ons om uw seën, dat die genade en die liefde en die goedheid van die Heere, ja, al uw ontfermingen oor ons groot mag wees, in die naam van ons Heer Jezus Christus. Amen. Ons sing nou tot lof van die Heere, van Psalm 33 verse 1 en 2, soos u dit op die gedenkblad afgedruk vind. Van die Heere spreek nou tot die gemeente en wel in die Psalmboek, Psalm 98, vanaf vers 1. Sing tot eer van die Heere een nieuwe lied, want hy het wonders gedoen, sy rechterhand en sy heilige arm het hom gehelp. Die Heere het sy heil bekend gemaakt, sy gerechtigheid voor die oë van die nasies geopenbaar. Hy het gedink aan sy goedertierenheid en sy trouw aan die huis van Israël. Al die eindes van die aarde het die heil van onze God gezien. Juig voor die Heere, o ganse aarde, breek uit en psalm sing. Psalm sing tot eer van die Heere met die siter en die stem van gesang, met trompette en basuin geklank, juig voor die aangezicht van die koning, die Heere. Laat die see bruis en sy volheid die wereld en die wat daarin woon. Laat die riviere in die handen klap, die berge tesame jubel voor die aangezicht van die Heere, want hy kom om die aarde te oordeel. Hy sal die wereld rig in gerechtigheid
en die volke met recht. Dan twee enkele verse uit Paulus' brief aan die Colossense, hoofdstuk 3, vers 15 en 16. En laat die vrede van God, waartoe jullie ook in een lichaam geroep is, in jullie hart heers, en wees dankbaar. Laat die woord van Christus rijkelijk in jullie woon, in alle wijze. Leer en vermaan mekaar met psalms en lofzangen en geestelijke liederen. En zing in jullie harten met dankbaarheid tot eer van die Heer. Ik neem die woord weer naar u, die laatste twee gelezen versen uit Colossense 3. En laat die vrede van God, waartoe jullie ook in een lichaam geroep is, in jullie hart heers, en wees dankbaar. Laat die woord van Christus rijkelijk in jullie woon, in alle wijsheid. Leer en vermaan mekaar, met psalms en lofzangen en geestelijke liederen, en zing in jullie hart, met dankbaarheid, tot eer van die Heere. Geliefdes in die Heer Jesus Christus, wanneer Paulus hier die twee verse skrywe, dan eindig hy vers 15 met die woorde: wees dankbaar. En so ook vers 16 met hier die woorde: met dank tot eer van die Heer, met dankbaarheid tot eer van die Heer. Ik glo in mijn hart dat ik recht is, als ik zeg dat hier die woorden dankbaar en dankbaarheid, die twee woorden is wat vanmiddag leef in die hart van elkeen van ons wat hier bij elkaar gekomen het als lidmate van die Afrikaanse protestantse kerken. Maar ook in die harte van hulle wat ver weg verwijder is en wat die vanmiddag hier in hier die geleentheid saam met ons kan deel nie. En die oortuiging dat hulle in die geest wel met ons deel. Broeders en susters, dit is nog niet eens 18 jaar dat die Afrikaanse protestantse kerkelijke formatie tot stand gekomen het nie. 18 jaar in die geschiedenis van een kerkverband is eindelijk nog niks. Dus een baie korte tijd. In 18 jaar het daar nog eindelijk maar so min gebeur, dat de mens eindelijk nog niet een kerkgeschiedenis daarvoor kan schrijven. En toch, broeders en zusters, wie na die afgelopen 18 jaar kijkt, staan absoluut met verwondering oor die groot dade van God, wat in hierdie tyd, in hierdie kerkverband, plaasgevind het, wat ons beleef het. Dit was maar 4 maanden na stichting, dat die eerste synode bijeengeroep was, en waar wat mij betreft vooral 2 belangrijke besluit te geval het. Die een was een kerkorde, want daar moet orde wees in die kerk van de Heer Jezus Christus, want God is een God van orde. En ik wil vandaag voor u zeggen als kerkrechtkundige dat het mijn diepe oortuiging is dat het een van die beste gereformeerde kerkordes in die wereld is. En dus niet maar blote roem,
Maar die ander een is, dat by daar diezelfde synode is besluit, om my eie theologische school op te rig, wat vandag geword het die Afrikaanse Protestantse Akademie, een geregistreerde tertiaire inrichting by die onderwijsdepartement, wat gelijk staan met universiteite in die toekenning van die grade, waarvoor ons geregistreer is. 45 man is die bediening ingestuur. En so kan ek aangaan, en vanmiddag hier die hoogtepunt, hier die punt van dankbaarheid, wanneer een kerk verwant sy eie psalm en gesangboek in gebruik kan neem. Broeders en susters, dit is voorwaar een moment van dankbaarheid. En dit bring my dan by die tekswoord vir hierdie middag. Soos wat die psalm en die gesangboek, een boek is versang. Versang in die kerk tot eer van die Here. So praat hier die tekste ook vanmiddag van sang as verkondiging vanuit die woord van God met dankbaarheid tot eer van die Here. Sang as verkondiging van die woord van God met dankbaarheid tot eer van die Here. Dit gaan vir Paulus in hierdie skrifgedeeltes eerstens daarom dat Christus die Christen gelowiges daar in Kolossense verlos het en ook vir hulle oorgeplaas het in die koninkryk van God, waar hulle die vrede van Christus kan belewe. Hulle is geroep tot kinders van God, tot burgers van die koninkryk van God, om 'n lewe van oorwinning te voer deur die krag van die Heilige Gees wat in hulle woon en wat hulle die nuwe lewe deur die wedergeboorte geskenk het. Dit, broeders en susters, is genade. Die genade van God in Christus Jesus tot by ons gekom het. Uit genade is julle gered, dis nie uit julle self nie, dis die gawe van God. En broeders en susters, hier die resultaat, sê Paulus, is eintlik die resultaat van die verkondiging van die evangelie boodskap, die evangelie woord van Jesus Christus aan hierdie mense. So skryf hy in die eerste hoofstuk vanaf vers 3. Ons dank God die Vader van ons Here Jesus Christus altyd as ons vir julle bid, omdat ons gehoor het van julle geloof in Christus Jesus en julle liefde tot al die heiliges, vanweë die hoop wat vir julle weggelê is in die hemele, waarvan julle vroeër gehoor het deur die woord van die waarheid van die evangelie, wat julle sowel as die hele wêreld bereik het, en dit dra vrug, net soos onder julle ook, van die dag af, dat julle dit gehoor het, en die genade van God in waarheid leer ken het. Broeders en susters, hier die woord, sê Paulus, is die woord
wat ryklik in julle harte moet lewe. Dis die woord van Jesus Christus. Dis daar die woord wat in sy volheid, in sy totaliteit, in sy volle inhoud, in ons moet wees. Want hier die woord bly die kracht van God tot redding vir elkeen wat glo. Maar hier die woord is ook daar die woord van troos en van bemoediging en van vermaning en van verwaarskuwing vir elkeen van ons op die lewenspad. Die woord van die waarheid sê in vers 5 hoofstuk 1 van die evangelie. Die woord wat uitgegaan het van Jesus Christus en die woord wat Jesus Christus tot inhoud het. Die evangelie moet in al sy konsekwensies in die middelpunt van die christelike aktiwiteite van die kerk van elke gemeente wees. En broeders en susters, om dit dan te verwesenlik, sê Paulus, moet ons mekaar leer en vermaan in alle wysheid. Dit gaan om die wysheid wat deur die Gees van God in ons harte ingewerk word. Daar die wysheid wat ons leer om te onderskei tussen die geeste en tussen dit waarop dit aankom. Broeders en susters, dit is die wysheid waardeur ons iets begryp van die Godsopenbaring in Jesus Christus deur die werk van sy Gees. Want hierdie wysheid is 'n gawe van die Gees. En dan met hierdie woord moet ons mekaar leer en vermaan. Maar hierdie leer en vermaan sluit ook aan by die volgende wyse van hoe dit gedoen moet word. Met psalms, met lofsange en geestelike liedere. Dit gaan dus om die sang wat 'n verkondiging is van die heilsboodskap van Jesus Christus. Die sang wat prediking is van die genade van God wat in hierdie wêreld gegee is. Psalms voer ons onmiddellik terug na die Ou Testament. Na daardie 150 psalms wat in die psalmboek vir ons opgeteken is. Dis woord van God. Daarvan sê Paulus die hele skrif is deur God ingegee. En Petrus verklaar, geen profesie is ooit deur die wil van 'n mens voortgebring nie. Maar gedryf deur die Heilige Gees het die heilige mense van God gespreek. Die psalms, wanneer ons dit sing, is woordverkondiging. Daaruit leer en vermaan ons mekaar onderling. Dankie dat ons hierdie psalmbundel het. Onvergeetlik, broeders en susters. En ek wil nie nou oortree op die terrein van professor Maree nie, maar ek wil net dit daarom van die hart kry vanmiddag. Ek het 11 synodes van die kerkverband bygewoon. Maar nooit het enig iets by enige synode, selfs nie eers die skepping van die teologiese skool, my so aangegryp as daardie moment toe 'n synode eenparig opstaan en God loof in die aanvaarding van die psalms. Paulus praat ook van die lofsange
Dit is die liedere wat in die kerk ontstaan het, volgens die geleerdes, naast die psalms, wat die mensen gesing het, tot eer van die Here. En ek kan vanmiddag vir u een reeks tekste aanhaal, maar ik wil net één vir u noemen. Dit is Handelinge 16 vers 25, daar waar Paulus en Silas in die nacht in die tronk van Rome stikkend geslaan lê, en hulle sing lofsange tot eer van die Here. En wat lees ons dan daar? Die gevangenis het geluister. Dit staan nie daar nie, maar ek dink die sipier wat weldra tot bekering gekom het, het seker ook geluister. Lofsange, dit is in die bundel opgeneem. Lofsange tot eer van die Here, wat in die kerk gesing moet word in die eredienst en in die kerkelijke bijeenkomsten, zodat hij al die eer daaruit zal ontvangen. Maar Paulus praat ook van geestelijke liederen. Dit wil voorkomen of dit algemeen geestelijke liederen is, wat maar zo ontstaan het en wat gesing is, maar alles tot eer van die Here. Broeders en zusters, en nou het die andere kerkverbanden hulle eie liedboeken daar gestel. En so het ons in nodig gekom, en ook volgens ons vereistes, een liedboek, een psalm en gesangboek daar gestel. Ons maak die oude boek, waar het ons vir dekades gesing het, by hierdie oomblik toe. Nie die eerste plek, omdat ons wou nie, want ons het om lief gekry, door die dekades heen, maar omdat ons moes. Hy word nie weer gedruk. Hy het uit die handel verdwyn. Maar vanmiddag maak ons die eie boek oop, een eie psalm en gesangboek, waaruit ons sal sing tot eer van die Here. Broeders en susters, die toemaak van die een het ons nie verstom. Die toemaak van die een het ons monde wyd oopgemaak om uit ons harte te sing. Uit die hart. Nie maar bloot woorde wat hier oor die lippe kom, sonder inhoud en sonder sin en sonder betekenis nie. Maar die verkondiging, die woorde uit die hart, wat opkom uit die hart wat aan die Here gewy is, een verloste hart, wat sing van die groot dade van God, tot eer van die Here. Ons gaan sing in die gemeentes, in die eredienst, by die bijeenkomste. Hoe is ons ons nog nooit gesing het? Want daar is ons een nieuwe dankbaarheid in die hart, wat opborrel in een lied, tot eer van die Here. Mag die Here die ingebruikneming van hierdie boek ryklik seën. En mag dit vir ons in die gemeentes wees tot die seën. En mag dit in ons huise wees tot die seën. En mag dit vir elke hart wat daaruit lees en sing wees tot die seën. Soek u literatuur om te lees, broeders en susters. Neem hierdie boek. Gebruik om in die binnenkamer en lees daar die psalms en daar die gesange, lees dit, maak dit u eie, word daarin opgevang, zodat wanneer u sing, u sal sing uit die hart, vanuit u eie, die woord van God, tot lering
en vermaning, tot stichting en tot vertroosting en bemoediging, maar vooral tot die eer van sy nooit volprese naam. Amen. Ons sing Psalm 146, die eerste en die achtste vers. Sluit met een slotgebed. Almachtige en eeuwige God, hoe dank ons in die andermaal vir hier die geleentheid en vir hier die voorrecht en hier die liedboek van die Afrikaanse Protestantse Kerk, ons eie gesange, psalm en gesange boek. Wil ons aan u diens wy, o Heere, dat u deur u geest dit sal gebruik, sodat ons waarlik, wanneer ons dit sal open, uit die hart sal sing, tot eer van die Heere. Aan u die koning van die eeuwe, die onverderflike, onsienlijke, alleen wijze God, kom toe die eer en die heerlijkheid, nou en tot in alle eeuwigheid. Mag dan nou die genade van onze Heer Jezus Christus en die liefde van God en die gemeenschap van die Heilige Geest, die deel van elkeen van ons wees. Amen.
Broers en susters, vir die afgelope jare was daar baie mense betrokke by die daarstel van ons eie bundel. En niemand minder as professor Barret was deurgangs nie altyd op die voorgrond nie, maar altyd daar as die man wat gesorg het dat ons niks geskryf het wat ons nie moes skryf nie, en dat daar ook die punte om ons uitgelaat is waar ons inkom nie. Ons gaan oor hom vra om vir ons in kort historiese oorsig te gee oor die loop van gebeure tot waar ons vandag staan. Professor Barret, asseblief. Professor Brink, eregaste, broeders en susters, kerkgeskiedenis is nie vervelige vertellinge van gebeure nie. Dit is niks minder as Godse leiding in die verloop van die lewe van sy kinders in hierdie wêreld nie. Vandag is 'n magtige moment daarin wat ons kerke en kerkverband betref. Ons wat hier is, sal nie net later hierdie stukkie geskiedenis kan lees nie. Ons maak saam, belewe saam, hierdie oomblikke wat God besig is om nou te skryf. In ons verlede was daar 27 Junie 1987 'n mylpaal. Spoedig het 'n eie kerkorde gekom en 'n teologiese skool, en nou vandag ons eie psalm en gesangboek vir die AP Kerk. Ons roep mekaar vandag toe. Sing vir die Here 'n nuwe lied. Ook die oues moet 'n nuwe varsheid en intensiteit en intimiteit verkry in ons harte. Dis 'n ou oproep tot ons. Heerlik om jou hart voor die Here in sang en lied uit te stort. Wanneer jy hom so aanbid, wanneer jy so sy lof besing, wanneer jy van vreugde trane moet afvee, wanneer jy warme gemeenskap met God op 'n besondere wyse wil belewe, ook wanneer jy jou node voor hom lê of jou pyn wil verwoord. Hierdie dinge kon ons doen van kleins af, want ons het die liedere in ons verskillende kerkverbande gehad en bemin. Toe kom die vraag en die werklikheid na 'n nuwe boek. Die ander 3 Afrikaanse kerke het daaraan gewerk. Uit ons eie geleedere het 'n proefsangbundel na vore gekom. Daarin was juweeltjies opgeneem. Ongelukkig was daar ook liedere, pragtig, maar wat nie genoegsame wysiging aan bestaande liedere wat as basis geneem was, bevat het om as 'n nuwe skepping te kwalifiseer nie. Agterna besien was dit 'n beskikking dat hierdie ander 3 Afrikaanse kerke die AP Kerk versoek het om ook verteenwoordigers na die interkerklike kommissie vir die lied van die kerk te stuur. Vir 'n aantal jare het ons manne en 1 suster wat nie meer met ons is nie, hulle insette gelewer. In 'n ontmoeting tussen die SKK, Sentrale Kerkekommissie van die AP Kerk, en die ASK, Algemene Synodale Kommissie van die NG Kerk, versoek ons hulle om toestemming te verleen
dat die oude Psalm gesangboek steeds vir die AP-kerke gedruk word. Die versoek is nie bewillig nie, vooral as gevolg van financiële implicaties. Die vraag het al hoe meer in ons hart gegroei. Hoe gaan ons dit recht krijgen? Dat ons lidmate landswijd en in Suidwes-Afrika tevreden sou wees met een nieuwe boek. Daar was diegene wat gesê het, as julle die liedboek aanvaar, loop ons. En daar was diegene wat gesê het, as julle hom nie aanvaar nie, loop ons. Ons het een afwachting gehad, wat sal gebeur op die eerste synode na die verskyning van die boek. Maar geloof kan nooit te veel verwacht nie. Ons moet nooit vaststaar teen die blote sigbare, die uitwendige nie. Ons moet nooit vergeet dat God beskik ook oor sy kerke waar hy gedien word in poging om dit in suiwerheid volgens sy woord te doen. Die samenwerking op die interkerkelijke commissie het voortgeduur. Natuurlijk sal almal nie met almal met elke voorstel saamstem nie. Ek constateer graag hier vandag as een lid van die interkerkelijke gesangencommissie dat daar die commissie ook voortreffelijke werk vir die Here gedoen het ten opzichte van talle gesange. Die liedboek is gepubliseer en ons synode van 2001 besluit om dit nie vir gebruik onder die eredienste in die AP kerkverband te aanvaar nie, maar vir 2 jaar lang tot die volgende synode geleentheid te bied aan elke lidmaat van elke plaaslike kerk om gemotiveerde besware teen enige besondere lied in die liedboek voor te lê. Hierdie besware moes dan deur 'n sterk kommissie hanteer word wat bestaan het uit die SKK-lede, die publikasiekommissielede en die kommissie vir kerksange musiek. Hulle moes al die besware weeg met die oog op 'n aanbeveling aan die synode van 2004. Verder het die synode van 2001 toestemming verleen dat kerkrade liedere uit die liedboek buiten eredienste op die proef mag stel. Die synode van 2001 gee ook opdrag dat die kopieregthouers van die Psalm en Gesangboek genader moet word met die versoek dat ons eie bundel mag saamstel bestaande uit die ou Psalms en Gesange plus eie keur uit die liedboek. In die lig van die ontmoeting tussen die ASK van die NG Kerk en ons SKK was die hoop, moet ons vandag bely dat ons toestemming verleen sal word nie baie groot nie. Maar hierdie dinge is nie in die hande van mense nie. Die Here het intussen beskik dat die finansiële probleme van vroeger by die uitgewery nie meer bestaan nie. En die Here het beskik dat manne soos proponent Stefan Spies en broeder Pieter van Schaik aan stuur van sake staan. Manne van Luxwerby wat die aangenaamste gesindheid teenoor ons geopenbaar het, die broederlikste optrede denkbaar en toestemming is verleen om 'n eie bundel saam te stel. Ons is dankbaar dat hier die twee broeders ook vanmiddag saam met ons is. Die toestemming, die gaping, is met groot dankbaarheid en enthousiasme aangegryp. Elke kommentaar van elke lidmaat en kerkraad wat ontvang is,
is behoorlijk geëvalueerd. Die ad hoc commissie het ure besteed om verantwoordelijke aanbevelings te doen. Oor die psalms wat in die liedboek opgeneem is, is aanbeveel dat ons kerk zal volstaan met die bereidings van toosjes, behalwe dat vreemde woorden en archaïsmes vervang moet worden met verstaanbare woorden wat weergee wat in die betrokke Bijbel vers staat. In kleinheid, maar met oorstelde dankbaarheid moet ons vanmiddag sê dat ons broeders wat op ons helfte van die commissie gedien het, wat die psalms hanteer het, die andere helfte het die gesange gedoen, daar die broeders het by elke woord wat hulle moes verander na die Bijbelvers gegaan, zodat in ons veranderinge ons aan die skrif getrou sou bly. Die synode van September 2004 het het dan ook so, soos het voorgelees, goedgekeur, maar die geleentheid nog gebied vir kommentaar deur lidmate op daar die veranderinge aan die psalms van Toosjes. Daar die geleentheid was tot 30 November 2004. Die commissie het volmacht ontvang om daarna die psalms af te handelen. U sal saamstem als ons vandag woord van gelukwensing rig aan die uitgevers en aan die setter, dat al hierdie groot werk van 30 November af voltooi is, zodat ons vandag al die boek in ons hande kan hê. Toe ek gehoor het op wat er datum die boek gelever sal word, het ek in my enigheid gedink, ek kan nie dink is moontlik. Die broeders het het gedoen. Die ad hoc commissie het die woorde van elke gesang in die liedboek woord vir woord deurgegaan geweeg. Een hele aantal ou en geliefde gesange wat uit die liedboek weggelaat was en is, bijvoorbeeld as gevolg daarvan dat daar te veel gesange is wat diezelfde wijsje het, van daar die ou gesange het ons in ons bundel ingevoeg, dit teruggeplaas. Sekere ou gesange wat werkelijk onbekende wijsjes het, is, soos meestal ook die liedboek, deur ons uitgelaat. Ons het geoordeel, wat helpt dit dat ons die prachtigste woorde het, maar dit kan nie gesing word nie, behalwe deur een paar, wat ook die woordeboek sal kan sing. Daar was prachtige nieuwe gesange in die liedboek wat ons net so oorgeneem het. Waar die liedboek die woorde van een ou gesang gewijzig het, het ons soms bevind die wijziging is een verbetering en dit graag aanvaar. Daar was echter ook wijzigings wat na ons oordeel nie een verbetering was nie en dan het ons by die ou bewoording gebleven. Engelse liedere en liedere in vreemde talen, soos bijvoorbeeld in gesang 76, het ons of weggelaat, gesang 76 is een uitsondering wat ons opgeneem het, of weggelaat, of in die rubriek vir liedere wat buiten die eredienst gesang mag word, geplaas. Die Latijnse vers van ons ou gesang 90 is behou in die nieuwe gesang 169. Liedere wat bestaan uit een woord wat oor en oor herhaal word, het ons uitgelaat, behalwe een wat in die rubriek van die liedere buiten die eredienst geplaas is. Onvergetelijk, broeders en susters, hartroerend was die oomblik toe die synode van 2004 eenparig besluit om die voorlegging van die ad hoc commissie te aanvaar. Jy kon bijna nie saam sing nie, as gevolg van die dankbaarheid in die hart en die besef van jou klein geloof,
dat hier een oomblik aangebreek het waar ons een van hart en ziel en sin en geest hierdie liedere aangegryp het om ons Here mee te loof en te dank en te aanbid. Wat een mylpaal. In een sin kan ons sê dat die 1933-55 vertaling van die Bijbel ons eie is, omdat ander kerke dit of reeds negeer of bezig is om dit al hoe meer te doen. Ons eie akademie het in die lewe gekom, ons eie kerkorde, en hierdie dinge is die mylpale wat ons uniekheid omskryf. Nou is die totstandkoming van ons psalms en gesange vir die AP Kerk die volgende groot moment in die geschiedenis van ons bestaan. Ook ons koraalboek is een aantog. Daar wordt reeds gewerkt aan een eie concordantie. Die samenstelling van ons boek is uniek. Dit bevat ons eie voorwoord en rubriek indeling. Ons eie wapen van die kerk. Achter in die boek word kruisverwijsings gegee na die oude psalm en gesangboek en na die liedboek. Broeders en susters, vandag loof ons ons Here vir sy goeie beskikking oor ons. In die woorde van Psalm 107 jubel ons vanmiddag. Loof God, omdat hy groot en goed is. Ek dank u.
En ons gaan nou vra dat broeder Stefan Spies uit van Skype naar voren zal komen. Hulle gaan namens Dux Verbi eerste twee bundels verhandig aan Dominee Dani Malan, voorzitter van die KKN de afgelopen jaren. En ook aan professor Frans van Stade, voorzitter van de Synode van 2010. Geachte broeders en zusters, professor Isa, professor van Stade. So een paar woorden van ons kant af als uitgevers. Ek wil vir u sê, dit was voor ons een loutere vreugde om als uitgever samen met die AP Kerk en samen met sy span te werk. Ons is op die oomblik die tweede grootste Bijbeluitgever, een liedboek uitgever, die grootste uitgever in Suid-Afrika, en die tweede grootste in Afrika. En ons het samen met baie spanne gewerk en ons druk 10.000 Bijbels van Afrika elke jaar. En ek wil vir die kommissie sê, vir die kerk sê, julle kan trots wees op sulke mense. Hulle was georden, hulle het 'n enthousiasme gehad wat ons aangesteek het, en dit was vir ons 'n groot ervaring, en ons het bande gesmee en vriendskappe gemaak wat ons nog oor de kare seel sal dra. Die tweede wil ek graag rig ook aan professor van Staden. Professor, u het genoem in u preek vandag dat die Here het sy tyd. Ek wil vir u sê dat die tyd toe u besluit het by die synode om voortgegaan met die boekie, kon ons die liedboek, of kon ons die nieuwe psalm en gesangeboek van die AP Kerk doen. Die rand was R12 teenoor die dollar. Die Here het dit beskik dat het afgaan na R6 teenoor die dollar. Ons papierprys het met honderde duisende rande gedaal. Net voor dit het die gereformeerde kerk die psalms gedoen, en ons kon toe die psalms elektronies beskikbaar maak. U weet waarskynlik dat drukkers druk vandag alles elektronies, en daar het ons ook honderde duisende gespaar. Professor, soos u gesê, die Here het sy tyd. Dit was die regte tyd. En ek dink ons met die Here daarvoor loof vandag. Die derde wil ek vir u sê, baie seën met hierdie boekie wat ons vir u toebid. Die psalmse gesange is nou die AP Kerksin. Daai titel behoort nou aan die AP Kerk. Professor van Staten het in sy preek gesê dat ons moet terug na die huisaltaar. En u weet, ons het verlede jaar, twee jaar gelede, het ons 'n groot gebedeboek daar gestel. Ons het al die gebede uit 2000 jaar wat kerke gebid het geneem. En die boek is baie goed ontvang. Ons het oor die 40.000 daarvan gekoop en het verkoop nog steeds. Toe ons hierdie bundel gereed gemaak het, het een van ons redakteurs gesê, weet julle, soos u gesê het ook in die preek, jou mooiste gebede kry jy in die psalm en gesangeboek. Wat is mooier as jy die aand vir die Here by huisgodsdienst wil sê, o mag die Here u verhoor in die dag van nood en stryd, en mag die naam van Jakobs God u dek in oorlogstyd. Of ek sal van ganser harte, Here, u wonders groot maak tot die eer. Ek sing omdat ek in u bly is, aan u, aan wie ek toegewy is. Of as jy nood het, die wat op God vertrou in nood, al kom die vyand aan, is soos die Sionsberg so groot, wat altyd vas bly staan. Dit is jou beste gebedeboek naas jou sangbundel, en mag die Here vir die van u wat die huisaltaar ag, 'n groot vreugde daarin vind, mag die Here u daarin seën. Dit is nou vir my 'n voorreg om dan 'n bundel te oorhandig aan professor van Staden, en dan wil ek hê dat ons produksiebestuurder Piet van Skaik aan Dominee Malan, en het baie nou saamgewerk, en bindel sal oorhandig. Thank you.
onze Vader, wat in die hemel is. Ons wil in hierdie middag kom dankie sê, want U is vir ons goed. Ons het na hierdie dag uitgesien. En nou is dit vir ons so'n aangename herinnering. En ons kan nie anders as om te sê dankie Here nie. Want U het dit vir ons mooi gemaak. U het gegee dat al die reëlings baie goed verloop het. Dat ons met een boek in ons hande U mag loof en prys in al die gemeentes. U het waarlik U seun geplaas op een baie groot organisasie wat met soveel voorspoed afgeloop het. Daarom, Here, kom ons om dankie te sê, om U te loof en te prys, omdat U werklik so ver bo ons verdienste getrou en goed is. En dit is ons gebed, dat in hierdie boek U naam groot gemaak sal word, elke keer wanneer daaruit gesing word. Elke keer wanneer iemand dit oopmaak, dat daar dan ook een dank in so'n hart sal wees. Want U het dit gedoen. Dankie Here dat U ons in hierdie middag by mekaar gebring het en vir dit wat hier gebeur het. En dit is ons gebed dat U ons ook allemaal weer veilig na ons huise sal terugneem. En dat ons met ons sal saamneem die vreugde in die hart. Omdat ons weet aan wie ons behoort. En aan wie ons werklik die dank moet toebring in hierdie dag. Ons loof U daarvoor. Seën asseblief ons kerkverband en elke erediens wat gelei gaan word waar U naam met lied en woord geprys word. Here, U is vir ons goed. In die naam van Jesus Christus, loof en dank ons U. Amen.